As jy na 1957 in die laerskool was, is die kans goed dat jy deur die Burger Strandhuis se deure gestap het. Sedert sy bestaanjaar is die strandhuis sinoniem met 'n opvoedkundige week, waar meer as 110 000 kinders hulself al gate uitgeniet het. Die mense wat jaar na jaar verseker dat die jong klomp van vandag dieselfde geleenthede as 45 jaar gelede geniet, is ons burgerlesers wat bydraes aan die Burger Kersfonds maak. Deur die kwartaal is dit gewoonlik skoolgroepe wat die strandhuis besoek. Maar oor vakansietye kry welsynsgroepe soos die Herberg Kinderhuis op Robertson en Huis van Heerde van Moorreesburg die geleentheid om gratis by die Burger Strandhuis te bly. Ons het gaan kyk wat 'n verskil ons lesers se bydraes en veral hierdie jongelinge se lewens kan maak. Die Burger Strandhuis is vir die kinders wat, veral vir die kinders wat nie vakansies kan kry, by wat in tehuise sit of dan op die platteland, wat nie so bevoorreg is soos ons, om hulle gratis vakansie gee, dat hulle ook die see kan sien, dat hulle ook 'n geleentheid kry om besienswaardighede in Kaapstad te sien. Baie van die kinders wat ons bring, moet ons besef, is kinders wat nooit uitgaan gedurende vakansies en naweke nie. So vir die eerste keer is hier kinders wat ergens heen gaan vir 'n vakansie en iets lekkers doen, en dit is vir hulle 'n ongelooflike ervaring. Dit is vir hulle 'n fantasmagoriese ondervinding om net naby die see te wees, om hier by Burger Strandhuis te kan wees. Ag, ons voel net ons wil vir hulle die week van hulle lewe gee. En as die kinders hier weggaan, ons kry baie briefies, terugvoering. Die kinders huil, die kinders wil nie weggaan nie, hulle wil nie teruggaan huis toe. Dit is fantasties, dit is 'n uitstekende geleentheid vir kinders, soos byvoorbeeld in kinderhuise en in skole, om uiteindelik goeders te beleef wat hulle nog nie beleef het. Het is wonderlik, het is die beste plek wat ek so ver gesien het. Ek geniet het omdat het is lekker en ons doen baie goed, so is fyn om te wees. Het is nie elke dag wat ons kinders so geleentheid kry om so lekker te speel en rond te hardloop en net soos mekaar 'n dag te geniet. So ja, dit is verskriklik lekker. Die rede hoekom hulle moet geld skenk is om vir ander kinders, vir kinders wat dit nie kan bekostig, veral vir die Kersfonds. Vir kinders wat dit nie kan bekostig, wat in tehuise sit en selfs op die platteland in hulle sinkhokkies sit, om vir hulle 'n vakansie, net 'n bietjie vreugde in hulle lewe te bring. Net vir 'n week. Ek weet hulle moet teruggaan, maar dat hulle daai herinnering het, dat hulle daarom een week teen die see gehad het en 'n bietjie vreugde gehad het.